Nou, vanoggendse boodskap gaan oor tree vir tree. Nou, ek het die laaste ruk ontsettend baie te doen met mense wat in 'n transisie is in hulle lewe. So dis mense wat op pad is ergensheen. Daar's 'n skuif wat kom en baie vrae. Is dit die regte skuif? Moet ons dit doen? Moet ons dit nie doen nie? Nou dis baie is 'n baie moeilike vraag en nie altyd maklike antwoorde nie. So waaroor tree vir tree gaan is om ons te begelei in wanneer ons groot besluite moet maak. Is ons nog steeds in die wil van die Here? Hoe bly ons in die wil van die Here? As ek een begeerte het vir my en my gesin is dat ons altyd sal bly in die wil van die Here. So of dit nou groot bediening is, of dit nou klein bediening is, of dit net ons gesinslewe is, of dit in my werk is, waar ook al dit is, Here, mag ek bly in U wil. Mag my roete waartoe ek beweeg my nooit uit U wil uitvat nie, want ek dink dit is waaroor dit gaan, is dat ons nie uit God se wil sal beweeg vir ons lewe nie. Nou, vir iemand wat nie 'n kind van die Here is, is die lewe in opsig baie eenvoudig, want hulle kan besluite maak en dis my lewe. So waar ook al ek wil gaan, wat ook al ek wil doen, niemand verhoed my nie. Ek kan doen wat ek wil. Maar in 'n mate is dit eintlik baie hartseer. Want weet daai persoon werklik wat is hulle skepingsdoel? Weet daai persoon werklik wat was die groot plan? Want ek sukkel om na mense te kyk as ek net vandag na julle kyk om te dink dat enigiemand vir julle ongeluk was. OK, as ek na julle kyk, sien ek dat daar was 'n spesifieke doel met jou geboorte. Ek sien spesifiek dat daar iets is binne in jou wat na die tafel toe moet kom, na die koninkryk toe moet kom. Dis nie net dat jy toevallig sit by Anker Gemeente nie of toevallig in Brits is nie. Ek voel regtig dat die Here het 'n plan, 'n spesifieke plan met elkeen se lewe. Anders, waaroor gaan dit? As ek maar net hier so is en dit was 'n ongeluk gewees. Baie mense het so 'n siening in die lewe. Maar ek wil vir julle wys dat as ons nie God het nie, hoe lyk die pad? Is daar 'n roete wat ek kan vind as ek nie God het nie? En die eerste skrifgedeelte is Jeremia 10 vers 23. Lees hom gou saam met my. Die van julle wat julle Bybel sê het, kan saam met my ook daar oopmaak Jeremia 10 vers 23. Ek gaan nou my twee vertalings uit vir julle lees. Die eerste een is in die 1983 vertaling en dan ook in die English Standard Version. Ek weet, Here, die mens kan nie self sy pad kies nie. Niemand kan self sy koers bepaal nie. Die English Standard Version sê, I know, O Lord, that the way of man is not in himself, that it is not in man who walks to direct his steps. So ek wat my bril waardeur ek die wêreld kyk, is 'n Bybelse bril, as ek na die Bybel kyk, dan sien ek die antwoord, dat die pad, die roete van die mens, is nie in die mens nie. Soos ek moes soek in my hart en sê, wat is Gerard se doel op aarde, dan gaan ek hier kom rondkrap, en dan gaan hier kom rondkrap, en dan gaan nooit my doel vind nie, want het gaan nie in my wees nie. So waartoe moet ek dan gaan? Ek moet na my Skepper toe gaan, wat my geskaap het, vir 'n spesifieke doel, en te sê, Here, wat is my plan op aarde? Wat moet ek doen? Ek dink daar is iets wat, ek weet nie of jy dit al agtergekom het, wanneer jy by in iemand se gesprek is, en jy kan agterkom, hierdie persoon weet, wat is hulle doel op aarde. Hulle weet wat moet hulle bereik. Hulle weet wat het die Here hulle hiervoor op die aarde gesit. En dis 'n wonderlike plek. En as dit 'n hartseer plek om by mense te kom en jy kan agterkom, hulle weet nie. Hoekom is ek hier? Jy weet, waar pas ek in? Het ek ooit 'n funksie? Gaan ek ooit 'n verskil maak? En ek dink God lei ons nie op lang afstande nie. Hy wys ons nie altyd baie die ver prentjie. Ek dink hy lei ons tree vir tree. Dit sou baie lekker gewees het as ons so video kon gesien het, net van hoe lyk ons lewe, Here, waar gaan die moeilike tye kom, waar gaan die maklike tye kom, en dan as ek by die moeilike tye kom, dan druk ek daai fast forward knoppie, dat ek net verby hom kom, en dat ek weer by die makliker gedeeltes kom. En ek dink dis hoekom die Here tree vir tree ons wil lei, want ons het hom nodig. Ek dink, sodra ek op 'n plek kom van waar ek voel ek kan onafhanklik van God lewe, dan is ek eintlik mislei. Daar's baie mense wat dink omdat hulle groot geld in hulle lewe mekaar gemaak het, ek is onafhanklik. Jy's glad nie onafhanklik nie, omdat jy baie geld het. Daar's baie mense wat baie mag, dan voel hulle ek is onafhanklik. Jy's glad nie onafhanklik nie. Die rede hoekom ek dit sê, is daar's nog geen persoon op aarde wat 'n antwoord vir die dood kon gee nie. Daar's nog geen suksesvolle persoon wat kon gesê het, weet jy wat, ek gaan hierdie dood oorwin nie. Ek kan goed besigheid doen, ek kan baie geld maak, ek het baie mag, ek het baie invloed. Ek kan hierdie laaste hekkie oorkom nie.
Die enigste wat ek kan agterkom wat daai sleutel het, en dat is net in Christenskap is, Jesus Christus wat die dood oorwin het. Dat ek weet dat wat my aardse lewe is, is nie my enigste bestaan nie. Dat ek besef dat wat ek hier op aarde doen, het ego in die ewigheid, dat dit het 'n invloed het, my doen en late. Nou ek wil graag vir julle raad gee, hoe ons in die wil van die Here gaan bly. Ek gaan ook die antwoorde gaan gee van waantoe nie, maar ek, solank jy in die wil van die Here bly, weet ek, jy gaan by die regte plek uitkom. Kom ons begin gou by ons eerste punt. Ons moet seker maak dat die stem wat ons volg van vooraf kom en nie van agteraf nie. Ons moet seker maak dat die stem wat ons volg van vooraf kom en nie van agteraf nie. Nou, hierdie gedeelte is gebaseer op 'n skrifgedeelte in Matteus 16 vers 21 en hy gaan eers regtig sin maak as ons hierdie gedeelte gelees het. So lees hom asseblief saam met my. Van toe af het Jesus begin om sy disippels te toon dat hy na Jerusalem moes gaan en veel van die ouderlinge en owerpriesters en skrifgeleerdes moes ly en gedood en op die derde dag opgewek word. Toe neem Petrus hom op sy en begin hom bestraf en sê, mag God dit verhoed. Here, dit sal u nooit oorkom nie. Maar hy het omgedraai en vir Petrus gesê, gaan weg agter my, Satan. Jy is vir my 'n struikelblok, omdat jy nie die dinge van God bedink nie, maar die dinge van die mens. Nou, hierdie gedeelte is, daar is so baie vleis in hierdie gedeelte, daar is so baie wat ons hieruit kan leer. Jesus is besig om, en hy het nie net een keer gedoen, hy het 'n paar keer die disippels voorberei vir die kruistog. Hy het hulle 'n paar keer voorberei om te sê, hier kom 'n groot verdrukking, hier kom moeilike tye en ek berei julle voor. En weer eens het Jesus 'n geleentheid om dit te deel met sy disippels. En Petrus, onwetend, word gebruik as 'n instrument van die vijand. En hy sê vir Jesus, hy bestraf vir Jesus, dit sal nie met jou gebeur nie. Nou kom ons dink gou 'n bietjie mooi aan hierdie gedeelte. As jy besef, jy gaan 'n groot prys moet betaal vir die Here en jy gaan 'n groot opoffering moet gee en jou vriend kom na jou toe en sê, weet jy wat, dit klink te erg. Dan klink dit eintlik nogal soos 'n vriend, nê? Dit is 'n vriend wat jou beskerm. Dis nie die moeite werd nie. Dis nie nodig om so ver in dit in te gaan nie. So wag so 'n bietjie, jy weet, voordat ons verder gaan. Interessant wat Jesus doen. Hy spreek nie Petrus aan nie. Hy het nie Petrus op sy naam aangespreek nie. Hy het Satan se stem herken in sy vriend se lewe, in sy disipels se lewe. Ek dink ons moet besef dat die stem van die vijand kom baie keer deur mense. Dis baie keer deur mense wat die stem kom en ons moet dit kan herken. En wat hy gesê het is, en daar's verskillende vertalings wat verskillende weergawes het, maar ek het hierdie geonderstreep, gaan weg agter my Satan. En die prentjie wat gekry het, is asof die stem hom vorentoe druk. En dis Jesus, weet jy wat, jy moet in die stuur wees. Moenie God se plan volg nie, volg jou plan. Dit kan ons nie goed wees om jou lewe in Here te lê nie, so hou jou lewe vir jouself. So ek wil hê jy moet besef, wat gaan die stem van die vijand vir jou doen? Hy gaan jou van agteraf vorentoe druk en sê, jy's aan die stuur. Dis nie vreemd wat ek nou hier lees nie, want as jy die vijandse stem gaan navors in die Bybel, toe hy met die heel eerste mens op aarde interaksie gehad het met Eva, dit was nie asof dit 'n vyandige gesprek was nie. Dis nie asof sy vrees gehad het nie. Eintlik het dit gelyk soos 'n vriend wat vir haar raad gee. En sy, weet jy wat, Eva, jy word eintlik weggehou van iets wat jou gaan baat. Eva, weet jy wat, as jy van hierdie vrug eet, gaan jy soos God word. Dan gaan jy kan besluit wat is goed en kwaad. So, dis 'n stem van agter wat jou vorentoe druk om te sê, vat die stuur toe. Wees in beheer. Dis jou lewe. As ek na die skrif kyk, dan kom ek agter dat elke keer wanneer mense toegelaat dat die vijand hulle in die stuur sit, kan jy maar agterkom dat hulle roete en hulle rigting gaan heeltemal van die pad af. Hoekom? Want die pad van die mens is nie in die mens nie. So ek wil nie die stuurwiel vashou nie. Ek wil nie voorsit nie. Ek wil nie die een wees wat my rigting bepaal nie. Ek wil terugsit en sê, Here, U is die stuurman van hierdie skip. U laat die winde waai wat ek nie altyd oor beheer het nie. En ek moet U vertrou dat baie keer lyk dit vir my of waartoe gaan hierdie skip, maar U is meer in beheer as wat ek ooit kan wees. Is my so mooi hoe Jesus het antwoord. Hy sê, jy bedink nie die dinge van God nie, jy bedink die dinge van mens. Ek wil so kort getuienis het julle deel, toe
Ek en Janneke Brits toe moes trek, dis nou hoe lang, 13 jaar terug, 12 jaar terug, het ons teruggegaan en al wat ons gehad het, en dis letterlik, ek oordryf nie, al wat ons gehad het is 'n woord van kom Brits toe, daar was nie meer as dit nie, daar was nie detail nie, hoe waar gaan ons werk nie, hoe gaan het uitwerk nie, al wat die Here vir ons gegee het is, ons moet Brits toe kom. En my pa as Jesus, jy na die tijd bykie die feite wil gaan check, maar ons het huis toe gegaan en ons het letterlik dit begin sê vir haar familie, vir my familie, dat ons kom Brits toe. En ek onthou my ouers was in trane een hand. Weet, hoe gaan hierdie jong man en sy meisie aan sy sy na een dorp toe gaan wat hulle nog nooit eers betreed nie, op daardie strand was ons nog eers in Brits nie, ons altyd om Brits gery vir ons sendingwerk, ons weet nie hoe lyk Brits nie, maar ons kom Brits toe. En ek onthou my opgewondenheid, wat ek met mense begin deel het, jy weet, want ek het die Here gehoor, ek het 'n duidelike stem gehoor, dat ons hier na toe moet kom. En ek deel het met mense, en baie van hulle woorde is, jes maar Gerard, jy weet, hier is jou sekuriteit, en hier is een werk wat jy het, en jy weet, hoekom wil jy gaan, is asof die vijand my wil weghou, van een opoffering, ek bedoel, ek en Janneke het geweet, wat het so verg om Brits toe te kom. Ek sê vir al hierdie week, mense vergeet hierdie dinge, toe ons Brits toe trek, op een stadium met Janneke in die moederskamer geblei. Daar is dalk inligting wat niemand van weet nie, maar ons het by een bediening geblei, en daar was nie plek nie, so Janneke het een kamer in die moederskamer gehad. Nou, vir enige vrou is dit een opoffering om in die moederskamer een bed te hee, en om een plekje te hee. So die prijs wat ons betaal het, was een dierprijs, en die menslike ding so gewees het, hoekom? Weet, jy het een gemakkelike huis, jy bly, waarby jy ouwers, het gaan goed met Janneke se gesin, het gaan goed met jou gesin, hoekom na een dorp toe kom, weg van die veiligheid, weg van die sekuriteit, weg van een plek uit waar jy in groot geword het, waar jy vriende is. Want die stem wat ons gehoor het, was definitief God se stem. Ons het getoets, en het was sy wil, dat ons moes kom. En daarom is dit een opoffering, daarom is dit een prijs, wat die mens moet betaal. Nou, dis die stem wat ons nou moet luister, nie na die stem wat ons van achteraf druk en sê, moet nie die prijs betaal nie, moet nie jou leven neerleen nie, hou jou leven vir jouself. Dis die vijandse stem wat jou wil voor en toe druk, daar is een ander stem wat van vooraf kom, en dis die stem wat ons nou moet luister. Kijk wat sê Johannes 10 vers 4 tot 5. En wanneer hy sy eie skape uitgebring het, loop hy voor hulle uit, en die skape volg hom, omdat hulle sy stem ken. Hulle sal 'n vreemde nooit volg nie, maar van hom wegvlug, omdat hulle die stem van die vreemdes nie ken nie. Hierdie was my so mooi, toe ek gisteraand so hierdie skrif gaan, en ek kry die prentjie van die goeie herder, dat hy praat nie net nie, hy loop ook voor ons. Dis asof hy die voorbeeld is saam met die stem. Kan jy julle dink, wat se voorbeeld het Jesus vir ons gestel van opoffering? Wat se voorbeeld het hy gestel van, om jou leven neer te lê, vir ander? Hoe kan ons anders nie, as om daai stem te volg nie? Want daai stem is nie net 'n stem nie, dit is ook 'n voorbeeld. Daar's baie godsdienste waar godsdienst waar die God die hy gee die opdragte wat die mense moet doen, maar hy lig selfs nie sy vinger nie. Ek praat nou van hoe hulle dit sien, maar ons geloof is 'n redder wat die pad voor ons gestap het voordat ons hom geloop het. Dis 'n redder wat die kruis opgetel het voordat enigiemand anders die kruis opgetel het. En daarom kan ek na sy stem luister, want dit is nie net 'n stem nie. Dis ook 'n voorbeeld vir my en vir jou. So dis die stem wat ek en jy moet volg. Nou, kyk gou na my tweede punt. Hierdie is 'n punt wat ek neergeskryf het om jou te verseker dat jy altyd in die wil van die Here bly. Of jy nou hier is, of jy nou trek na 'n ander dorp toe, of wat ook al jou pad vir jou voorhou. As jy hierdie voor jou oë het, gaan jy die regte rigting. As jy vir Jesus en die kruis voor jou kan sien, beweeg jy verseker in die regte rigting. As jy Jesus en die kruis voor jou kan sien, beweeg jy verseker in die regte rigting. Baie mense raak so opgevang in my toekoms, hoe lyk my pad vorentoe, dat hulle gaan in 'n route af, maar volg hulle nog steeds vir Jesus? Is hy nog steeds voor hulle? Kan hulle hom nog steeds sien? Stap hulle nog steeds agter hom aan? Nou, hoe ek by hierdie punt gekom het, is in Matteus 16 vers 24, hierdie was direk nadat Jesus gesê het, jy bedink nie die dinge van God nie, jy bedink die dinge van die mens. Dit was sy reaksie toe vir sy disippels. Toe sê Jesus vir sy disippels, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën en sy kruis opneem en my volg. Want elkeen wat sy lewe wil red, sal dit verloor. Maar elkeen wat sy lewe om my ontwil verloor,
sal dit vind. Want wat baar het een mens, as hy die hele wereld win, maar aan sy siel skade ly, of wat sal een mens gee, as losprys vir sy siel? Net na hierdie antwoord van die vijand wat gesê het, hou jou leven, sê hy, julle verstaan nie, as jy my disipel wil wees, as jy my wil volg, as jy tree vir tree achter my wil aankom, dan moet jy doen wat ek doen. Jy moet jou kruis opneem en jy moet my volg. As jy jou kruis opneem, gaan jy iets verstaan, jy gaan een openbaring verstaan, dat as jy jou leven verloor, dan kry jy eindelijk jou leven. En as jy jou leven vir jou vasthou, dan gaan jy dit eindelijk nooit rarig heen nie. Mens kan achterkom dat die vijandse stem in mensense levens is, gaan jy voorin toe. Ek wil jou voorin toe druk. Het gaan oor jou en Christus sê nee, volg my, lee jou leven neer en jy gaan werkelijk leven vind. Want het behoort eindelijk nooit aan ons nie. Ek het een nacht hierdie besef dat Jesus het gesê, jy moet jou kruis opneem en om elke dag volg. So dis nie een eenmalige kruis optel en dis verby nie. Dis eindelijk makkelijk om op een sonnagochtend te sê, kom ek krijg my kruis in die kas, ek kom gauw dienst toe, allemaal draal hulle kruise, so lyk nie snaaks nie, maar maandag gaan sit ek om weer in die kas, maar dit was een zwaar kruis om te dra, jy weet, om die hele dag in die wil van die Here te lewe, maar nou is daar een maandag, nou hoef ek om eerst weer sonnag op te tel. Maar maandag kom en ons tel weer die kruis op en sê, Here, vandag gaan het nie oor my nie. Vandag leg ek my leven neer, so dat ander mense kan lewe hê. Here, vandag is ek die pa van my huis en gaan ek my leven neerleef vir my vrou en my kinders. Vandag is ek die ma in die huis, gaan ek my leven neerleef vir my man en kinders. Vandag is ek besigheidseienaar en ek het personeel wat ek invloed op het, gaan ek my kruis opneem vandag en my leven neerleef en die volg. Of gaan ek die stem van achteraf hoor, het my voorin toe druk en sê, Gerard, het gaan oor jou. Jy is die belangrikste persoon in die wereld. So, maak jou besluit soos wat jy dink goed is. Of gaan ons die stem herken? Sê, het gaan nie oor my nie. Het gaan nie oor my nie. Ek moet terugstaan. Ek moet nie die een wees in die stuur nie. Ek moet volg. Ek moet tree vir tree Jesus volg. Kyk gou wat sê Spreuke 16 vers 9. Die hart van die mens dink sy weg uit, maar die Here rig sy voetstappe. Die hart van die mens dink sy weg uit, maar die Here rig sy voetstappe. As ek julle kan vra vandag, het jy al so gedink oor hoe jou lewe gaan uitspeel, toe jy 16 of 17 jaar oud was, en jy kyk nou terug en sê, Jees, dis glad nie hoe ek gedink het, my lewe gaan uitdraai nie. Maar ek het een ding besef, is dat ek, daar is een groot komponent van vertrouwe, as het kom om Jesus te volg. As jy om tree vir tree wil volg, moet jy weer, daar gaan areas wees, daar gaan tye wees, wat jy gaan vir die Here vra, hoekom? Here, ek is in die wil, ek doen wat ek moet doen, hoekom gebeur hierdie dinge met my, en ek dink, dis daai moeilike plek, waar ons die voetstappe, waar die Here ons voetstappe rig, en ons nie meer in beheer is nie, sonder dat ons het weet, is die Here besig om ons voete in 'n rigting te kry, wat ons sien nie die einddoel daarvan nie. Ek dink, een van die beste voorbeelde vir my van dit is, om na Josef se lewe te kyk, dat as jy vir Josef so gevra het, toe hy met sy mooie baaikie rondloop, en hy is die gunsteling van sy pa se huis, en hy bly op 'n mooie plaas, en hy het klomp familie, en alles gaan goed, en die volgende oomblik kom sy eie familie en trek die baaikie af van hom af, en gooi hom in 'n put, en ewe skielik begin die Here 'n pad te stap met Josef, om hom voor te berei. Dat hy so op 'n stadium gekyk het, en gesê, Jesus Here, dit was glad nie my plan gewees vir my lewe. Ek het glad nie gedink, ek gaan hier so draai nie. Maar ek dink die dag toe hy staan, en hy sien hoe hy vir 7 jaar kos verberg het, sodat 'n hele volk en mense nie honger sal nie, toe dog hy, Jees, nou verstaan ek hoekom ek deur hierdie proses moes gaan, nou verstaan ek hoekom ek hierdie pad moes gestap het, sodat ek 'n impak kan maak in Egypte, sodat ek vir mense kos kan gee, nou verstaan ek hoekom my voete hierdie plekke bereik het, hoekom ek in Potifar se huis moes gewees het, en hoekom ek daar in die tronk moes gegooi geword het, nou verstaan ek het, maar dit kom baie keer eers later in ons lewe. Kyk gou hierdie, Corrie ten Boom, of Boom, sy was 'n vrou wat Jode weggesteek het, van wat sy naas? Holland, sy was van Holland af, en sy het Jode weggesteek in, hulle het 'n oorlosie
winkel gehad wat hulle horlosies herstel het. En op een stadium toe het hulle hierdie mense kom opspoor, hulle het hulle fokus op hulle begin sit om hierdie jode by hulle terug te kry, toe het hulle haar en haar pa en haar sissie en haar hele familie in die concentratiekamp gegooi, omdat sy die jode gehelp het. En in die concentratiekamp, as jy al story gaan kyk, was dit een verskriklike tyd gewees. Sy het op een stadium kom hulle in een banks wat hulle moes bly, en die vlooie is oorals in hierdie banks, verskriklik. En haar sissie vat die Bybel en sy lees vir haar een versie, sy sê, kom ons lees gou-gou saam een versie, en sy sê, sê vir die Here dankie vir alles in jou lewe, en sy sê, kom ons sê vir die Here dankie vir die vlooie. En Corrie ten Boom kyk haar sissie so en sê, moet ek vir die vlooie dankie? Sy sê, ja, die Here sê, sê vir alles dankie, so kom ons sê vir die vlooie dankie. En sy rebelleer teen haar sissie, maar sy sê toe dankie vir die vlooie. In die einde van die verhaal, as jy al verhaal gaan lees, sal jy agterkom dat hulle het nooit hulle banks gaan besoek nie, die wagte het nooit ingegaan om te gaan kyk wat hulle doen nie, want hulle wou self nie die vlooie op hulle gehad het nie. So dit het hulle geleentheid gegee om elke aand saam as 'n bank Bybelstudie te kan hou. So die Here het die vlooie gebruik om hulle die geleentheid te gee om die woord te kon lees. Haar pa is oorlede in die konsentrasiekamp, haar sissie is oorlede. En ek dink het so baie maklik vaak wees om die Here te vra, Jesus Here, ek het u wil gedoen. Ek het mense weggesteek vir u, ek het mense beskerm, en hoe kan dit my pad wees? Corrie ten Boom het een boodskap gekry van haar sissie op haar sterfbed, wat vir gesê het, sy sien een huis, en by die huis is al blomme, en sy sien hoe sy gaan mense herstel by die huis. En na sissie oorlede is, toe kom die wagte in, hulle sê vir haar, sy kan vrygaan, hulle het, toe was die Duitsers besig, hulle is besig, Amerika is besig om die Duitsers toe te oorwin, en hulle besef toe, hulle moet van die gevangenis ontslaa raak, en hulle laat dan uit by die hek uitstap. Paar maande later, hoor iemand van wat sy deurgegaan het, en hulle geef haar een huis, waar sy kan begin, om vir mense te herstel, wat deur die trauma is. En sy begin een huis, waar sy mense help, kindertjies help. En toe mense hoor van haar story, wat sy gedoen het, toe kry sy uitnodigings reg oor die wêreld, om haar getuienis te vertel van wat God gedoen het in die konsentrasiekamp vir haar. En sy het 'n platform gekry om reg oor die wêreld die evangelie van die Here te kon deel. En hierdie was seker een van haar bekendste aanhalings. Sy het gesê, although the threads of my life have often seemed knotted, I know by faith that on the other side of the embroidery, there is a crown. So die voorbeeld wat sy gegee het is, as jy nou kyk op die regterkant, dit lyk rarig soos 'n bietjie van 'n gemors. Het lyk rarig soos, hoe maak ek sin van my lewe en alles wat gebeur het? Maar aan die ander kant is daar 'n perfekte kroon. En ek besef, as ons in die Here se wil bly lewe, is dit die prentjie op die einde van die dag. Maar in ons aardse bestaan lyk het baie keer bitter, bitter die mekaar. En ons verstaan nie altyd alles nie. Maar as ons hom kan vertrou, dan kan het so lyk. Nou ek wil graag afsluit by rigting. Hier is dalk van julle vanoggend wat 'n begeerte in jou hart het om te sê, Here, maar hoe lyk my pad vorentoe? Dalk is hier van julle wat 'n werks aanbod het, dalk is hier van julle wat groot besluit in jou gesin moet neem. Daar's dalk rigting, jy soek rigting, en ek het as eendag by 'n konferensie en ek wil graag hierdie met julle deel. Toe sê die prediker by die konferensie, ons is directional en God is relational. Ons is directional en God is relational. So hy sê, ons gaan na God toe, en sê, Here, wat is die rigting? God sê, kom na my toe. Wees by my, dan kry jy rigting. So, dis ons uitdaging, is, wanneer jy rigting wil hê, is dit omdat jy nou net vinnige behoefte het, of is dit omdat jy wil by die Here wees? En sy getuienis was so, hy sit eendag op 'n lughawe, en hy het nou antwoorde nodig, want hy vlieg Amerika toe, en daar's twee vlugte. Die een vlug is moontlik in 'n orkaan in, so hulle besluit nou, gaan hulle vlieg of gaan hulle nie vlieg nie. En die ander ene, as hy omvat, dan gaan het 2 dae langer vat om by sy destinasie uit te kom. So nou moet hy besluit, en hy wil vir Here vra, Here, rigting, wat 'n vliegtuig, want die een wat vlieg, gaan moontlik, moet ons omdraai, moet ons terugkom, of hy gaan 2 dae langer vat om by die diens uit te kom. En hy gaan sit so, die lichaam is ons baie keer so plek, so bidplek, so waar jy net bietjie kan stil raak, en hy gaan sit daar binnen en hy sê vir die Here nou, ek het nou antwoord nodig, wat se vliegtuig, hierdie ene, en hy sê, hoor duidelik die Here sê vir hom, Jesus, ek is so lief vir jou. Hy sê, Here, ek weet jy is lief vir my, maar ek wil nie dit nou hoor nie, Here, wat se vliegtuig, hierdie ene of hierdie ene?
Jezus, ek is so opgewonden oor jou toekomst. Heere, dankie, maar, en toe snap hy, verhouding en dan richting. Verhouding en dan richting. En hy sê vir die volgende 15 minuten bid hy net, en hy sê net vir die Heere, dankie vir wat hy in sy leven doen, en dankie vir wat, en die volgende oomblik val het in sy gees, dis die vlug wat hy moet vat. En hy stap uit, en hy gaan gee sy vliegtuigkaartjie in, en hy is op pad. Soos wat hy vlieg, hoor hy aankondiging op die, van die kaptein, wat sê die ander vlug is toe gekanceleer, weens die orkaan. So dit het om 2 dae langer gevat om by sy plek uit te kom, maar andersins sou het om dalk, hy vlug sou glad nie eers gerealiseer het nie, jy weet, weens die storm. So hy het in 'n oomblik, het hy gedink, nou soek ek richting, en toe sê hy, nee, al is jy in 'n krisis, ek soek verhouding, en uit die verhouding uit kom die richting. En die skrifgedeelte wat hy gebruik het, wat vir my so mooi is, en ek onthou dit tot vandag toe nog, is as hier die Samaritaanse vrou gaan vat, wat by die put sit. Hoe het Jesus die gesprek begin? Hy het begin om te sê, het hier nie vir iets om te drink nie. Kom ons sit so bykie. Kom ons gesels. Verhouding. En uit die verhouding uit, toe begin hy vir die vrou richting te gee. Toe begin hy vir haar woord te gee. Dis hoe jou pad voor en toe lyk. So, ons moet in ons tree vir tree stap saam met die Here. Nooit toelaat dat die stem van die vijand ons druk nie. Ons moet hoor, is dit 'n stem wat ons druk? Of is dit 'n stem wat van vooraf kom, wat ons kan volg, en ons sien die voorbeeld van Christus? En ons moet versigtig wees, dat ons nie net richting soek, en ons skeep die verhouding af nie. Dat ons die verhouding nommer 1 sal hou, en die richting sal uit die verhouding uitkom. So as jy vanoggend met 'n groot besluit sit, sal my raad in jou wees, verdiep in die Here. Gaan net nader aan hom, beweeg net nader aan hom, en jy sal die richting kry wat jy moet gaan. Maar as jy vandag so gaan en besluit wil maak op jou eie, en ons het daai reg om dit te maak, maar dan gaan ons teen wat Jeremia gesê het, dit is nie in ons nie. Ons gaan heel moontlik 'n fout maak. So kom ons fokus op die Here nou. Ek wil graag saam met elkeen van julle bid, en spesifiek vir mense bid, vir richting, wat nou in hierdie tyd richting nodig het. So kom ons, sluit ons oë saam. Vader, vanoggend is dit 'n voorreg, Here, om te weet dat ons is nie alleen nie, dat ons nie hoef hierdie lewe alleen aan te pak nie. Dankie dat elkeen van ons wat hier sit, Here, dat U ons geken het nog voordat ons in ons moeder se skoot was. Dat U ons op U naam geken het en geweet het wat is ons doel. Here, met my hele hart glo ek, Here, dat hierdie iemand is vandag, Here, wat nie 'n skepingsdoel het nie. Wat nie 'n pad het en 'n plek waar U vir hulle 'n perfekte plek wat U vir hulle voorberei het. En dis dalk 'n seisoen, Here. Dis dalk vir oomblikke, maar dan weet ons in die wil, Here. My gebed vanoggend is vir elkeen wat wonder, hoe lyk my pad vorentoe, Here? Ek wil net nie uit die wil uitbeweeg nie, Here. Is ek in hierdie wil, in die wil as ek hierdie besluit maak? Is ek buite die wil as ek hierdie besluit maak? Vader, bid ek dat ons nie die antwoord net wil antwoord, die vraag net wil antwoord nie, maar dat ons sal verdiep in ons verhouding met U, dat ons net nader en nader in U sal beweeg, en eintlik sal minder fokus op die roete en meer fokus op U. Dat ons weet, dat U het eintlik klaar ons voetstappe gerig. U weet eintlik al klaar waantoe ons moet gaan. Ons hoef dit nie uit te vind, of ons hoef dit nie te gaan soek nie. Dis klaar binne in U. En my gebed is regtig vanoggend, dat ons naby aan U sal beweeg. Dat het nie 'n ver afstand sal wees, dat ons van U af U beweeg, maar mag ons naby U volg. Mag ons U voete raak sien. Hoe U beweeg. Mag ons na U voorbeeld kyk. Here, ek bid, wat se roete U mense ook al vat, Here, mag hulle altyd U en die kruis voor U hê. Mag hulle nooit U uitsigheid verloor en die kruis verloor nie, maar mag hulle, wat ook al hulle doen, U volg, Here. Here, ek bid vir U vrede, wat alle verstand te boven gaan, net op elkeen te rus, Here, en dat hulle weet, U het hulle, Vader. En dankie, Here, dat soos wat hulle voete rig in 'n rigting, sal U vir hulle wys, tree vir tree, of dit die regte pad is. En ek bid, waarskei hulle ook, Here. Waarskei hulle teen besluite, Here, wat hulle gaan maak, wat hulle dalk uit U wil uit sal vat, Here. Waarskei hulle as daar 'n stem van agteraf kom, wat hulle wil vorentoe druk.
en dat hulle die stem sal erken en sê, kom weg van my af. Ek wil die stem van die herder hoor. Ek wil die stem van die een hoor wat die beste vir my in stoor het. Die een wat weet wat sy pad ek moet stap. Dankie Vader. Ons loof U. Amen. Terwijl ek so bid, toe sit ek my pa sit nou hier by my sientjie, hy is 'n bietjie boelerig. En ek dink toe terug, standaard 4 of standaard 5 en my pa, my broer was groot langafstand atleet en ek sê altyd ek was meer vir die skram gebou, weet, ek is nie regtig vir die gebou vir die langafstand nie, maar ek wou dit doen, my pa doen het, so ek het maar gehardloop, ek het maar gesweet. En ek kom by so'n bult, yes, en ek sê vir jou, ek suffer op hierdie bult, ek probeer, maar ek kom nie bo nie. En my pa geef my raad, hy sê vir my, kyk na my voete, hy sê, moet nie na die bult kyk nie, hy sê, kyk na my voete, as my voet links gaan, dan gaan jou voet links, en as jou voet rechts gaan, dan gaan my, so volg uit my voete, dan, jy sê, ek wees nie, toos ek bo op die bult, want my focus was nie op hierdie groot bult nie, ek het net gevolg, okay, hier's links, hier's rechts, hier's links, hier's rechts, toe het ek bo uitgekom, en ek het maar net dit besef, vir die van julle wat, daar kan een plek is om te sê, wanneer gaan hierdie bult ophou, jy weet, wanneer gaan, jy weet, hierdie opdraande, moet net nou bykie afdraande, weer bykie sien, moet nie op die bult focus nie, focus op Jesus' voete voor jy, wat het hy gedoen in die situaties, net links en rechts, tree vir tree, en stelselmatig kom ons bo uit, na die volgende plek. So ek hoop dat die woord kan julle saam met julle vat, ek hoop vir van julle wat met die groot besluite sit, dat dit jou sal help, in hierdie groot besluite, dat jy by plek kan kom, waar jy altyd in die Here se wil is. Ek wil graag het 'n seën oor elkeen van julle spreek. Vader, ek seën hier elkeen wat vanoggend die diens kom bywoon het, hier elkeen wat opgestaan het, met 'n verwagting om te kom ontvang van U af. En Here, ek bid, Here, mag hulle regtig hierdie week beleef, Here, U nabyheid in hulle huise. Here, ek bid U seën, Here, van vrede oor hulle huise. Here, ek bid, Vader, vir mense wat in besigheid is, Vader, wat groot uitdagings het, Ek vra, Here, mag U vir hulle wysheid gee in hulle besluit, waar hulle sit, wat se rigting om te gaan, Here, mag hulle self verdiep in U en daarin die antwoord kry. Here, ek bid vir wysheid, ek seën hulle met wysheid, ek seën hulle met kennis, Here, en ek seën hulle regtig, Here, met 'n hart, Here, wat gerig is na U toe. En ek bid, Here, ek seën hulle oor, dat hulle fokus nie sal wees op die bult nie, maar dat hulle fokus sal wees op U woord, Here, en wat U sê. Vader, ons loof en prys U naam, want U is waardig. Amen en amen.